boek van die ouma wat by haar kinders kuier in Bloemfontein. En sy is besig om haar middagete te maak. Vir hulle kinders middagete te maak. En sy besef, gidsman, maar die kinders is ons mal oor saagpudding. En sy gryp gaan vandag haar handsak en sy, want sy sien as die saag gaan die huis nie. Sy is gaan vandag op pad kafee toe, op winkel toe. En soos sy ry, hardloop daar, 'n jong swart seentjie langs haar. Sy dink by haarself, ag, nee man, ek is toch, ek sien nie nou kans vir bedelaars nie. Sy sê, en sy ry aan. En later sien sy, hy hardloop met 'n beige handsak langs die kar. Sy sê, man, ek het so 'n handsak. So kom hy. Hy sê, ouma, ouma, maar dis jou handsak. Doet sy, toe sê nou so aan die haas, het sy die handsak op die kar se tak gesit, en het draai gevat en die van die handsak af. En hierdie klein seentjie van die handsak, en hy wil het vir haar gee. Jy weet, dis sulke wonderlike spontane stories. Dit is die eintlike stories van ons land, Susan. Nie goed en sensasie wat jy altyd op die lamppale sien nie, wat die ding is uit die hoender uitdruk nie. En jy weet, dit is, hierdie is die ware Suid-Afrika. En daar soek nog meer sulke stories as negatiewe sensasies. Sulke lekker voelgoed stories, maar jy is nogal sterk op vrolikheid, nee, dis nogal jou ding. Ek kan nie anders nie, want ek is gebore met 'n happy gene. Ken jy die happy gene? Ja, sekere families het die happy gene. Maak nie saak hoe sleg dit gaan nie. Ons kan altyd iets mooi vrolik wees. Nee, maar dis waar, dis geneties daar. Maar ek moes so baie werk aan soveel dinge in myself, man. Want ek het my hele lewe lank ek gewonder, wat is my betekenis in die lewe? Wat? 'n mens moet toch moest jou doel nog vind hier op aarde, nee. Jy wil dit toch nog vind. En jy weet, Antoinette Pienaar, jylle ken ons van Antoinette Pienaar. Sy sê altyd, jy is kronies moeg, want jy sê op jou pad moeg. Jy is kronies moeg, want jy sê, en so my hele lewe lang het ek my pad gesoek, ach, en ek het nie geweet, wat is die doel van my lewe nie. Ek het nie eers, wat noem jy so goed, 'n stopperkie gehad nie. Ek was nou nie akademies fantasties nie, ek het nie op school, kon ek nie sport doen nie, so wat op aarde moet ek doen, wat is my talent? En toe ontdek ek op 44, ek was net so een jaar gelede, dat my passies in die lewe is eet en praat. Dit is my doel, dit is my doel, want dit is dit wat ek die meeste geniet. Ek het een talent vir eet. Ek het een talent vir eet, met jy Susan. So, hoekom kan ek nie dit wat ek die meeste geniet, hoekom kan ek nie net by die blijste wat ek het meer geniet? En dit is, toe ek my passies begin, julle weet nie, want dit het betekenis gegee in my lewe. Eerstens, ek is van die lach, want nou weet ek wat is my doel in die lewe, om te eet en te geniet, en praat en dit ontsettend geniet, en dan hopelijk spoel het oor na ander. So, ek hoef regtig nie mee te worry oor diep hogere dinge nie. Jy weet, ons is nou in de zaltse, ek wil toch nie daar bly nie. Weet jy wat het daar gebeur? Ons het daar huis gesien. Dis die eerste wat Susan gepraat, toe sy daar aankom. Gelukkig het ons nie builtjies met mekaar te sluit. Dis wat jy dink, meisie. So kyk op my, nou die oor die studie. Luister dan, Morene, maar, ja, jylle is nogal happy familie, weet jy, ek gaat wel indruk in die familie, maar dan is nie preek vir my. Nee, daar is nog plek! Ek sal iets, Rita, nie, daar is plek! Weet jy, maar jy is so positief. Ach, dit is een lappie tussen ons twee. Jy is nou so positief, maar is jy rarig so positief altyd? Of fake jy soms? Kom met die tafje. Jy weet, as jy, wat is jou passie, ek ook al? Ja, ek vraag die vraag nie. Jy weet, as jy elke dag doen waarvan jy baie hou, dan is jy nog maar in een goeie baie. Jy het energie en jy sien nog al kans vir alles. So, ek hou my passies eenvoudig. Kan jy nou dink as het my passie was om Kilimanjaro te doen? Jy kan dit net wat 2 keer in die leeftijd doen, nee? Ek meen, mens kan ons net soveel keer weggeklim. Of my passie is om die lotto te wen. Ja, dit is baie mense se passie. Maar wat ook al,
Ek het gesoek wat my passies of my doel is eenvoudig. Dat dit deel kan wees van my lewe. En hoe meer jy dit kyk, ek moet 6 keer op 'n dag eet, anders maak ek dit nie. Met my energie net is 6 eters op 'n dag en ek praat vir 'n lewe. So as jy heeltyd dit doen waarvan jy hou, dan kan jy mos nou nie anders as om in 'n goeie by te wees nie. Ek moet vir jou sê, as ek honger is, sê ek glad nie in 'n goeie by nie. Vra my suster, daar sit sy. Ek is glad nie in 'n goeie by nie. Mense, ek glo die lewe lyk net soveel beter op 'n vol maag. Of jy hou nou van eet of nie, hè? As jy deur 'n moeilike tyd gaan, eet eers man en dan neem jy 'n besluit. Né? Dit is wat kos eet vir jou perspektief. Ek wil net sê, ek is nie 'n fantastiese kok nie. Ek hou net van eet. Dis nie waar nie, dit is ook baie lekker. Maar ek het 5 bisse, 5 goeies. Sien jy, ek het nog net 5 keer dan by jou gekeer, want ek het nog elke keer iets anders gekeer. Ja, en dan gaan nie 'n 6de keer wees nie. Want ek bedoel, dit is die einde. Wat dit nou is, dis die einde van dag. Nee, maar sy is ergens nou hoor, want die mense onder by haar kuier en sy is in die middel van 'n diep gesprek en jy verwag nou so 'n bietjie meegevoel en jy weet jy wil nou hier 'n bietjie aandag hê en dan skielik sal sy in die middel van hierdie as jy nou so van by die kern van jou verhaal kom. Pas as jy op so 'n sê my bloedsuiker is nou heeltemal laag, ek moet nou onmiddellik vergeet heeltemal wat jy nou sê. Maar hoor jy het my 'n bietjie aan ons eie inpraak manier, jy moet so aanstoot nie. Of miskien moet ek sê jy is eintlik die Amerikaner se eie amore. Ooh, jy kan ook presies sê. Ou vra as jy Amerikaner se eie amore. Jy van dit weer ergens gees, jy het so baie projekte gedoen en goeie goed. Ek dink aan die bottels verbou voort. Ek dink aan die Karatera Wonderwerk projek. Ek dink aan die Tampa Karoo projek. Waar jy baie goeie dinge laat gebeur het. Wanneer het jy besef dat as 'n omroeper of 'n aanbieder, het jy eintlik kan jy 'n redelike verskil maak of het jy 'n redelike impak, maar ook 'n verantwoordelikheid? Susan, ek hou nie van die idee dat 'n mens moet voel ek wil 'n verskil maak of ek glo dit moet nie motief wees nie. Ek glo jy moet jou waarheid leef. Vind jou pad. En dan kyk wat vir jou lekker is. En outomaties sal dit 'n verskil hopelik maak. Soos daai uitdagings van die droogte in Boufortwes en Karatera en Swan. Dit is uitdagings wat op my pad kom. Jy sit mos daarvoor. Jy weet, ons waar ons sit in die ateljee is daar rekenaars waar jy heeltyd kontak het met almal daar buitekant. So baie keer begin jy 'n program en dan sê dit jou binne 5 minute, ag man. Ek is sommer gatvol vir jou vandag. Jy weet, so sal luisteraars vir jou sê. Jy weet, sommer sit heeltyd met ons kontak met die luisteraars op so 'n manier. Waar in die verlede as hulle jou kwaad was, as hulle vir jou 'n brief gestuur vir die tweede keer wat die brief te pos is, en daai tyd is hulle nie meer kwaad vir jou nie. Maar nou, onmiddellik is dit iets met jou in die ateljee op WhatsApp en sê vir jou, okay, terug te kom na hierdie storie. So jy is heeltyd in kontak met al die probleme daar buitekant. En dan, jy is in 'n kreatiewe omgewing en jy doen presies dit wat vir jou lekker is. Dis hoe ek dit sien. Dit klink dalk selfsugtig. Ek het daai dinge gedoen omdat ek dit so geniet, man. Jy weet, ek hou van die ding van jy doen wat jy geniet en dan hopelik gebeur wat wil. Maar jy moet op soms opstaan en in 'n hele lekker by wees nie. Of ek meen, want dit is die kontras in jou lewe. Jy weet daar's ook net nou gesê, daar's ook sadness. Ja, ja. Dit moet verwerk die pyn teenoor die vreeslike vrolikheid. Ja, hoe voel jy as jy nou op 'n opstaan en is skief en krom daar buite en donker? Okay, hoe moet ek verander jy dit? Hoe maak jy dit vir jouself reg? Okay. En daar's 3 maniere. Die eerste keer ek eet, hè? Ek eet 'n lekker ontbyt. As ek nog nie beter voel nie. As ek nog nie beter voel nie. Dan eet ek weer. Wie dit klink nou baie oppervlakkig wat ek vir julle nou gaan vertel. Maar julle weet wie's Anthony Robbins? Hy het die boek geskryf Awaken the Giant Within. Hy's 'n groot motiveringsspreker in Amerika. Ek het lank terug sy boek gelees en toe ek hierdie wat ek nou gaan sê, toe ek dit lees, het ek al gemaan die man is oppervlakkig. Hy sê toe, as jy die dag in 'n blou bui is, is 'n bietjie naby aan blou bil, né? En ek moet gesê dat ek gaan hier stop, commercial break. En navorsers, né, wetenskaplikes het nou na jare se navorsing tot die slotsom gekom dat een uit elke 3 blou bille is net so dof soos die ander 2.